Goeiedag. Ek is Johan Brits van Fokus Deu en ek praat die week oor jou kop. Nou uh vandag wil ek met jou praat oor die paadjies in jou kop. Nou daar is slim woorde vir dit, maar leuke taal, dis jou geheuepaadjies. Die onthoupaadjie, jou dit wat jy onthou het. Nou jou brein werk so, hy maak 'n geheuepaadjie en jy loop daai paadjie oor en oor. Dis hoe jy leer as kind met onthou jou brein kyk okay, jy gebeur iets jy kan nie praat nie jy weet niks nie en hoe meer jy leer hoe meer geheupaaitjies daar en jy moet onthou en daarom kan jy 'n kind vat jy kan hom in Rusland gaan sit uh hy leer Russies praat hulle gebruik hulle gewoontes en hy ken niks anders te nie en dieselfde ding oor en hoor die probleem is as jy in die wêreld leef ver van God af het jy verkeerde gewoontes slegte gewoontes, geslegte dennasies, slegte gebruike, slegte onthou, jy dalk trauma en uh goed wat met jou gebeur het en dit het geë paadjies. En nou wil God hê dat jou kop moet verander. Nou dis goed dat jy jou hart vir die Here gee. Maar dis nie goed genoeg nie. Jy moet jou kop ook vir die Here gee. Jy moet kan jou kop ook kan verander. En nou skryf Paulus hieroor en dan skryf hy in die gemeente van Korintheërs. 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5. Dan sê hy: "Die wapens van ons stryd is nie die wapens van mense nie. Mense se wapens is, is gewere, mense en dinge, goeters. Maar God se wapens is kragtige wapens om vestinge te vernietig. Nou wat is daai wapens? Dis om God te loof en prys, dis die woord van die Here, dis die gees van die Here, dis om te bid is om vestinge neer te werk. Waar sit 'n vesting? Dis hier binne in jou kop." 'n paadjie wat jy loop is so 'n sterk vesting. Ek dink baie keer het ons sulke mure wat ons bou in ons kop ook wat 'n vesting is. Dan sê hy hierdie wapens vernietig ons elke redenasie. Waarso't redenasies is in jou kop. En en ons het redenasies teen die Here en dan sê hy vers 5 en elke hooghartige aanval teen die kennis van wat, wat teen God gerig is. Daar's mense wat hulle slimhou. Mense wat dink nee, hulle weet van God en hulle het seker rennasies en slim goeters teen die, die Here. Dis in hulle kop waar hulle nie hulle kop vir die Here gegee nie. Want sê ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. En hier's die groot manier. Om gedagtes, ons neem elke gedagte gevange. So jy beheer, jy, loop, jy beheer oor jou gedagtes, daai paadjie wat jy loop, jy beheer oor. Jy kan besluit ek gaan 'n ander padjie loop, jy gaan besluit ek gaan nooit weer so dink nie, ek gaan nooit weer hieraan dink nie. En en dis die probleem. As, as jy sê ek gaan nooit weer oor dink nie, dan kry jy dit net nie reg nie, jy dink maar weer daaroor. Maar as jy besluit ek gaan oor Christus dink, ek gaan aan Christus dink, ek gaan Christus in my gedagtes hê, dan's dit maklik om verkeerde goed te stop, maklik om gedagtes te verander want jy vervang dit met gedagtes van Christus. En dis wat Paulus sê. Elke gedagte gevange neem om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Ek dink aan Christus. Ek is gehoorsaam jou gedagtes. Nou vra ek, is negatiewe gedagtes gehoorsaam aan Christus? Is slegte gedagtes gehoorsaam aan Christus? Is uh, gedagtes wat wat jou depressief maak gehoorsaam aan Christus? Is dit? So ek moet my gedagtes verander. Nou vra ek vir jou. Jy het beheer oor jou gedagtes. Besluit vandag, ek gaan dit verander. God het jy jou 'n kop gegee. Gee jou kop vir die Here en sê Here, laat u gedagtes u in my lewe sal wees en ek sal dink aan u. Blessings. Dankie dat jy tyd vat om te luister en inskak.